Antoinette Lawrence is ons wenner vir die prosa afdeling in die laaste week van November uitdaging verwagting met haar prosa Poplap Vra. Vra. Dit is 'n tweegesprek tussen Poplap en Moeks. Mamma, ek het vir pappa gevra wat beteken verwagting. En wat antwoord hy jou? Pappa vra my toe, onthou ek nog 'n storie van Dog. Dog het blykbaar 'n veer geplant en toe dog hy daar gaan 'n hoender opkom. Tipies. Jou pa, hy sien nie die groter prentjie nie. Hy moes dit behoorlik aan jou verduidelik het. Wat bedoel mamma met die groter prentjie? Verwagting is mos, soos die Woordeboek sê, hoop. My skat, jy moet altyd 'n balans handhaaf in die lewe. Moet ek nou 'n draadsitter word? Nee, jy moet altyd die voor- en nadele kan opweeg. Nee, Moeks, moenie nou tegnies raak met my nie. Ek wil regtig weet wat beteken die woord verwagting. In leketaal kan dit baie betekenisse hê. Vir my beteken dit my voete is stewig geanker op moeder aarde, maar in my drome sweef ek tussen die sterre. Verwagting is 'n groot woord, maar God verwag sekere dinge van jou en jy verwag self om sekere dinge te bereik. Daar waar jou geloof, hoop, kennis en ambisie kruis, moet jy 'n balans probeer handhaaf en behou. Jy gaan nie altyd die resultate bereik wat jy verwag nie. Dit is menslik. Verwagting gee jou egter 'n doel om voor te lewe. Onthou altyd, gister is verlede tyd. Vandag is die hede. Leef elke dag voluit. Jy moet uitsien na môre. Verrassings is wat die lewe opwindend hou.